Wat benzine? Nee, dat is goed. Jelle, ik open hier een voor ons. Tino hier. En welkom bij nuwe episode van STRAF N LAG. En langs mij is altijd meneer Doccie Shields. Lekker om jou weer te zien, man. Likewise. So ons doen vandag 'n interessante een, Tino. Hierdie ouetjie se naam is Royal Vodka. Die lekker ding van Royal Vodka is dis 96% alkohol, so dis basies benzien. Wat benzien? Weet jy wat benzien is? Benzien is soos daai chemikalie, soos spirits, amper. Wow. Ja, dis so skoon van alkohol. So, hoe dit gaan werk, ons gaan mekaar grappies vertel en nou, ons gaan nie die hele tyd 'n shot vat nie want ons moet nog huis toe gaan. En dan aan die einde die een wat gewen het gaan die persoon straf met een skootjie van hierdie Royal Vodka. Dit tog is so erg as ek klein ding. Ek hoop ek wen. Die wêreld is sterkste sê. Jy gaan sien, daai goed is walglik wel. Jy spoeg vlamme met daai. Groot persent, alles. O, 96%. Hy is diep duidelik. Dit kon erger gewees het, kon 100 gewees het. Ook so. Take it away. Wat noem jy 'n vark wat kan vyf? Pork chop. Drink. My vrou wou gehad het ek moet ophou maak soos 'n vlamming. Sit ek my voet neer. Ja, vlamming staan altyd een been. Nee, ek kan net soos vandag gedink. Ek kon daar as jy een boekie anders genoem op laerskool. Staan hy, dit is maar daai pink voor. Ja. Wat noem jy 'n beer sonder tande? En kan my be. Ek het gewonder hoekom die frisbee al groter en groter en groter raak. Toe tref hy my. Wie, op 'n ander noot, nee. Tel daai as 'n lag, ek weet nie. Kamera dame. Hy lag vir my. Nee. Hy sal lag op jou. Nee, ek het nie gelag hier. Jy nul. Dit is 'n lag. Maar ek swak was op Elsenburg. Jy doen mos die landbou ding. Ja, Greg. Nice. Dit is so 'n module ingenieurs, maar ons fokus baie op elektrisiteit en goed. Maar baie mense is geskok as ek vir hulle sê ek sien 'n goeie elektriesien nie. Kyk hier, 'n grap is 'n grap, maar jy gooi nie sand in 'n blinde ou se Bybel nie. So afvlieg op my hoog. Tel, dit is cardio as ek een drank in hardloop. Nee, dit is goed. Julle weet ook om lag, ek kom nie. Want dit is die eerste keer wat ons die grappies sien, so die crew agter die kamera gaan. Hulle stuur hierdie vir ons net. Hulle sort ons uit by die grappies. So dit is die eerste keer wat ek dit ook sien, maar daai geskryf het. Sorry. Wel gedoen. As vloekwoord. Sies man. Tino. My meisie het geskok gelyk toe ek vir haar gesê het sy het haar ooghare te hoog op gemake-up. Kyk, wortels is goed vir jou oë, hè. En drank gee my dubbele visie. Wie het dit geskryf? Tina, wat noem 'n mens 'n hond wat kan magic doen? 'N labrador. Ek lag want dit was net 'n labrador hierso. Maar ek lag nie vir jou grap nie. Maar jy het gelag. Bring het. Wat was die telling? 2-1. Jy het 2-1. Dat was een 10 joke. O ja, de ander keer dat jy gelag het. So. Excuse, Pelly. Yes. Dat het nou so moet gaan. Maar rechtvaardig het ek 2-1 gewen.
Lekker vol glasie Royal Vodka. Wil je omrijden? Yo! Wat doen we in Rusland? Ze worden lang gedronken. Zoals wat mensen wijn. Naast de rook. Wat is het? Naast de rook. Raar. Ja. Is dit gebeurd? Naast de rook. Naast de rook. Ja. To all the Russians watching, Proe Crew, straf N LAG. Like and subscribe. Naast de rook. Naast de rook. Naast de rook. Tino, man. Kyk nou die dag op die show op Facebook lees ek 'n ding nogals interessant gewees. Nou vir sê ja, hulle sê 'n studie het bewys dat oorgewig dames langer lewe as mans wat iets daaroor te sê het. Ek kan nou maar lag want ek het klaar gelaat in die hand. Dit is nogal hoors. Okay, julle is nas derop. Ek stres nog as 'n bietjie met hierdie soos. Ek het hulle 'n halwe proppie van daai goed gehad in. Op 'n skaal van 1 tot 10, hoe is dit? 11. Hy gaan dwars weer. Ik vind het omslip, niet omproeven. Zie nou jou oor oopmaak, sê in 'n ander wêreld. Hoe proef dit? Dis het sterk. Let's call it a day, julle. Dit is die einde van die episode. Dankie dat julle gekyk het. Royal Vodka vir Tino. Like en subscribe asseblief op ons blad en dan sien ons julle volgende keer. Cheers. Julle joke so waarvoor ek vir die pad. Ek wil net julle joke so waar 20% van ons onlangs daai YouTube show wat ek gegooi het. Dit is rassend so wees, bro. Jy weet hoe ons het Amerikaners. 20% van die mense wat op die kyk het, soos volgens jy hulle lyk, soos rassend. So, ons het rassend van hulle, actually, so ek het daai nog uit. Yeah, enjoy your flight. You see, in a few hours time when we reach Bloemfontein, we'll be through a few turbulences, but we keep it chill, we keep it simple, and we make sure that you arrive safely. Thank you. Bye. As my vlieën hier moet sê, we keep it chill, klim ek net af. Maar ek wonder vir hoe lang gaan ons eie bier maak en in die labels aftrek. En mors. Ek gaan eers bietjie gemaklik sit. Ja. Die voel vir my soos 'n span wat moet wees, hoor, ek weet nie. Dis 'n lekker dinamika wat ons hier so het.